Vee van meer as 2 miljoen rand is sedert Junie van jaar op verskeie plase in Noordwes en Limpopo gesteel. En die staatvoer aan Tinus Groenewald was die hoof van 'n syndikaat wat die beeste, baie van hulle dragtig, gesteel het. Van die meer as 160 diere wat gebuit is, is net 3 maar beeste nie geslag nie. Dit is lewend op Groenewaldse Kleinhoewe by Boksburg gevind. Adjudant-offisier Gerardus Els van die polisie se veediefstaleenheid in Modimolle het vandag getuig. Hy sê Groenewaldse vragmotorbestuurder en medebeskuldigde in een van die sake teen hom het in 'n verklaring gesê Groenewald is die hoof van die syndikaat. Els het ook getuig verskeie slagpale het Groenewald betaal vir die gesteelde beeste. Groenewald se regsverteenwoordiger hou egter vol, dit is nie in die belang van geregtigheid om Groenewald aan te hou terwyl die polisie sy ondersoek afhandel nie. Boere sê hulle gaan erg gebuk onder veediefstal en sê dit is landwyd 'n enorme probleem. As ons gaan kyk net beeste se wat gesteel word per jaar, praat ons hier van 700 miljoen. Skape so 160 miljoen en as die bokke bykom nog so 60 miljoen. Ons kyk hier rofweg in die omgewing van so 900 miljoen rand se verliese per jaar wat die boere ly. Dit is nie my toekoms nie. Dit is my pensioen te kop bou. En dit is asof jy my kinders doet. Jy het my kinders doet is. Groenewald verskyn môre in die hof in Mokopane waar hy ook sal aansoek doen om borgtog. Hy word daar betrek by die diefstal van sowat R650.000 se Brahman stoetbeeste. Daarna sal hy ook in Brits en in Rustenburg se landroshowe verskyn op nog afsonderlike veediefstal sake. Hy bly intussen in aanhouding. Die sake kan later moontlik saamgevoeg word. Gerard Pretorius, 1 nuus, Modimolle, Limpopo.